Goeiedag almal, ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag Woensdag, die 22ste April 2026 en ons doen die nuus in kollig. Ons hoofopskrif vir vandag sê, druk neem toe onder politici om polisiekommissaris te skors. Nuushoofdrukke vir vandag, Frankryk vra dat Suid-Afrika ook moet deel wees van die G20 beraad in die VSA. Politieke druk neem toe om die polisiekommissaris te skors. Louis Liebenberg is nou 24ste op die waglys vir die psigiatriese hospitaal se opname. Back and closeer, druk vir vinniger entstof veldtog. FAF sluit hom in Junie by die Cheetahs aan. Lokanjo Am wil weer 'n boktry oor sy kop trek. Die situasie rondom van die Mosemola, die polisiekommissaris, lyk as volg. Die hoofrede vir die druk, hofsaak oor 360 miljoen rand se tender. Die grootste rede vir die oproepe tot skorsing is dat Mosemola nou in die hof verskyn het. Hy het op 21 April 2026 in die Pretoria se Landdroshof verskyn. Die saak hou verband met 'n 360 miljoen rand SAPS mediese tender, naamlik Medicare 24. Hy staar 4 aanklagtes in die gesig onder die Public Finance Management Act, die PFMA. Kontrak is glo onreëlmatig toegeken en word nou tans ondersoek. Hy word nie direk van korrupsie aangekla nie, maar van oortreding van finansiële wetgewings. Die Democratic Alliance, oftewel die DA, eis dat Cyril Ramaphosa hom onmiddellik moet skors. Hulle wil ook hê daar moet 'n formele ondersoek na sy geskiktheid gedoen word. Ander stemme in die parlement sê die polisie se geloofwaardigheid is nou op die spel. Benewens die hofsaak is daar nog probleme. Hy is beskuldig daarvan dat hy korrupte polismanne beskerm en ondersoeke beïnvloed het. Daar is beweringe van politieke inmenging en interne konflik binne die SAPD. Vorige getuienis en ondersoeke wys op wydverspreide korrupsie binne die polisiediens. Die impak op Suid-Afrika, die saak, raak die vertroue van die publiek in die polisie. Kenners sê dit kan die integriteit van wetstoepassings beskadig. Dit gebeur terwyl Suid-Afrika reeds sukkel met hoë misdaadvlakke. Wat gaan nou gebeur? Die saak is uitgestel tot 13 Mei 2026, maar Mosemola sê hy sal in sy pos aanbly tensy die president anders sal besluit. Die finale besluit oor sy skorsing lê by die president alleen. Frankryk steun Suid-Afrika se deelname aan die G20 beraad. Frankryk het 'n duidelik standpunt ingeneem dat Suid-Afrika wel moet deel wees van die G20 beraad te midde van groeiende internasionale spanning. Die Franse regering het gesê dit is onaanvaarbaar. Dit is onaanvaarbaar dat Suid-Afrika uitgesluit sal word. Hulle het die VSA versoek om die besluit te heroorweeg. Frankryk beklemtoon dat Suid-Afrika 'n volle lid van die G20 is en dus die reg het om deel te neem. Met ander woorde, Frankryk verdedig Suid-Afrika se plek op die wêreld verhoog. Die VSA onder president Donald Trump se leiding het aangekondig dat Suid-Afrika nie genooi sal word na die G20 se beraad in Miami nie. Die rede sluit in politieke spanning tussen hierdie lande, onbevestigde beweringe oor beleid in Suid-Afrika. Die stap is ongewoon, want G20 besluite werk normaalweg op samewerking tussen alle lede. Verskeie lande insluitend Europese state steun Suid-Afrika. Hulle sê geen een land kan eensydige lid uitsluit nie. Duitsland en ander vennote het ook hulle steun vir Suid-Afrika se rol in die G20 bevestig. Die situasie rondom Louis Liebenberg ontwikkel nou verder nadat 'n hof van Weskoppies psigiatriese hospitaal verwys het vir evaluasie. Wat beteken hierdie nommer 24 op die lys? Dit dui daarop dat hy nie ry is vir 'n psigiatriese evaluasie. Weskoppies werk met 'n waglysstelsel weens 'n hoë aanvraag. Hy sal eers opgeneem en geassesseer word wanneer sy beurt aanbreek. Hoekom het die hof hom verwys? Die hof wil bepaal of hy verhoorbaar is, of hy die verkeerdheid van sy optrede kan onderskei. Dit is standaard in sake waar daar twyfel is oor 'n beskuldigde se geestesgesondheid. Hy bly waarskynlik in aanhouding totdat hy 'n plek beskikbaar is. Sodra hy opgeneem word, gaan 'n span spesialiste hom vir 'n tydperk evalueer. 'n Verslag word in die hof ook aan hulle voorgelê. Hoekom is dit belangrik? Die evaluasie kan bepaal of die saak voortgaan na verhoor of 'n ander regsproses volg, byvoorbeeld geestesgesondheidsorg. Die proses kan die rigting van die hele saak verder verander. Rolspelers in die landboubedryf vra dat die inenting van back and closeer dringend versnel moet word om verdere skades te keer. Wat is die probleem? Back and closeer is baie aansteeklik onder beeste, skape en varke. Dit versprei vinnig en kan groot ekonomiese verliese veroorsaak vir die land. Uitvoere en markte in gevaar stel. Sekere streke ervaar reeds uitbrake en bewegingsbeperkings. Wie vra vir hierdie optrede? Boere en landbougroepe, die Departement van Landbou, veearts en kundige organisasies. Hulle sê die huidige tempo van inenting is te stadig om hierdie siektes te beheer.
Wat moet nou gebeur? Versnelde verspreiding van enstowwe, meer veldveeartse en ondersteuning op plase moet gelewer word, verbeterde biosekuriteit by veilings en by vervoer. Hoekom is dit ernstig? Suid-Afrika se rooivleisbedryf is miljarde rande werd. 'n Groter uitbreking kan lei tot verbod op uitvoere, pryse wat styg, werkverliese in die landbouafdeling. Donald Trump het inderdaad nuwe dreigemente gemaak teen Iran. Hy het gewaarsku dat die VSA weer sal bombardeer indien daar nie 'n ooreenkoms bereik word nie. In ander verklaringe het hy gesê baie bomme kan val as Iran nie toegee nie. Die fokus is veral op Iran se kernprogram en militêre aktiwiteite, maar daar is ook 'n ander kant. Die situasie gaan nie net oor oorlogsdreigemente nie. Trump het ook 'n skietstilstand verleng om onderhandelinge 'n kans te kan gee. Hy wissel dus tussen harde dreigemente van aanvalle en pogings tot onderhandeling en vredesamesprekings. Dit wys hoe onstabiel en gespanne hierdie situasie is. Wat beteken dit vir die wêreld? Die konflik het reeds oliepryse beïnvloed, internasionale handel ontwrig. Kenners waarsku dat 'n nuwe aanval die oorlog kan vererger in die Midde-Ooste. Ander lande kan ingetrek word in hierdie konflik. Volgens 'n onlangse verslag van AfriForum wys 2025 se syfers 'n gemengde prentjie. Meer plaasaanvalle het plaasgevind, maar minder plaasmoorde het gebeur. Wat sê die verslag? Plaasaanvalle het toegeneem in 2025 vergelyk met 2024. Plaasmoorde het effens gedaal. Voorlopige data wys ongeveer 184 plaasaanvalle het in 2025 plaasgevind. Plus minus 29 plaasmoorde is in hierdie tydperk gepleeg. Belangrik meer, aanvalle beteken nie noodwendig meer sterftes nie, maar die risiko's bly hoog. Wat beteken dit in die praktyk? Aanvalle raak steeds baie gewelddadig, selfs al daal die sterftes. Boere en landelike gemeenskappe bly hoog op risiko. Sekuriteitsgroepe sê die situasie bly baie kommerwekkend. Hoekom kan moorde daal, maar aanvalle styg? Kenners en verslaggewers wys moontlike redes. Baie reaksie van plaasveiligheidsnetwerke, meer bewapende weerstand of sekuriteit, veranderde patrone van misdadigers, meer rooftogte, minder doelbewuste moorde. Wat sê AfriForum? Hulle waarsku dat geweld steeds brutaal en traumaties sal wees. Hulle vra dat plaasaanvalle as 'n prioriteitsmisdaad behandel moet word. Fokus op beter polisiereaksie en landelike veiligheid. Die kort samevatting: 2025 wys meer plaasaanvalle, maar effens minder moorde. Die risiko vir landelike gemeenskappe bly steeds hoog en ernstig. Die debat gaan nou oor hoe om aanvalle effektief te kan voorkom. Die minister van Finansies, Jeddah Gonongwana, het aangedui dat die staat se finansies onder te veel druk is om verdere brandstofverligtings te kan bekostig. Wat is die kernboodskap? Die sogenaamde fiskale ruimte is nou beperk. Die regering kan nie langer ekstra subsidies of verligting op brandstofpryse volhou nie. Dit beteken verbruikers kan hoër brandstofkoste in die toekoms sien. Hierdie standpunt is in lyn met vorige waarskuwings dat die begroting reeds onder groot spanning is. Hoekom is dit 'n probleem vir die fiskus? Brandstofverligting kos die staat miljarde rande per jaar. Suid-Afrika het reeds hoë staatsskuld, druk op belastinginkomste, stygende uitgawes aan sosiale dienste. Wat beteken dit vir ons gewone mense? Hoër petrol en dieselpryse kan lei tot dierder kos en vervoerkostes, hoër logistieke kostes, druk op openbare vervoer en vir pendelaars. Die regering se posisie, die tesourier sê die prioriteit is fiskale stabiliteit en skuldbeheer. Ernstige toekomstige verligting sal waarskynlik tydelik of geteken moet wees, byvoorbeeld vir arme huishoudings of vervoersektore. 'n Kort samevatting: die staat sê hy kan nie meer volhoubare brandstofverligting nou bekostig nie. Dit is deel van groter pogings om die begroting te stabiliseer. Motoriste en ekonomie kan direk die impak voel. Faf de Klerk gaan inderdaad in Junie 2026 by die Cheetahs aansluit op 'n 2 jaar lange kontrak. Wat is bevestig, hy het 'n amptelike ooreenkoms met die Cheetahs gesluit. Hy verhuis na Bloemfontein vanaf Junie 2026. Dit volg na sy tyd in die Japaneese rugby. Die klub het dit self aangekondig as 'n groot ondertekening. Kom is dit groot nuus. Faf is 'n 2-maal wêreldbeker wenner in 2019 en 2023. Hy bring baie internasionale ervaring terug na Suid-Afrikaanse rugby. Hy word gesien as een van die mees invloedryke skramskakels van sy generasie. Frans Steyn is tans betrokke by die Cheetahs se afrigtingsstruktuur en die klub sê die projek en bestuur speel groot rol in ondertekeninge, maar die fokus is op die span se heropbou en ervaring in hierdie groepe. 'n Kort samevatting: ja, dit is bevestig. Faf de Klerk sluit in Junie 2026 by die Cheetahs aan. Dis een van die grootste Suid-Afrikaanse rugby-oordragte in jare. Daar is inderdaad besprekings in Formule 1 se bestuurstrukture oor moontlike reëlveranderinge, maar is belangrik om dit reg te stel. Daar is nog nie 'n enkele finale ingestemde groot reëlverandering aangekondig nie. Die sport word bestuur deur die Federation Internationale de Automobilia saam met die kommersiële regtehouer Formule 1 Groep. Hulle vergader gereeld
om wenreëls aan te pas, veiligheid te verbeter en die sport meer kompetitief te maak. Watter tipe veranderinge word bespreek? Die kritiek in die sport gaan hoofsaaklik oor die inhaal en ligvloeiprobleme, die motorsukkel om naby te volg, die strafstelsel en wetter en uitsprake inkonsekwentheid, kostebeheer en spanbalans, spintrysformaat en kalendieruitbreiding. Daar is dan geen bevestiging dat Asanati Ntlabakanye definitief beskikbaar of onbeskikbaar is vir die Lions se komende naweek se wedstryd in die VRK nie en sy deelname bly onseker weens sy hangende sake en spanbestuur se besluitnemings. Wat is die situasie? Asanati Ntlabakanye is nog steeds betrokke by hangende dopingsverhoorproses. Reeds tydelik onder spesiale voorwaardes bly speel, maar sy status is nie finaal afgehandel nie. Die Lions bestuur neem week tot week besluite oor sy beskikbaarheid. Hoekom is dit onseker vir die naweek? Die klub monitor sy mediese en regstatus. Die afrigters het in die verlede spelers geroteer en laat rus weens hangende sake teen hulle. Fiksheid, spanbalans. Daar is nog geen amptelike wedstrydlys wat sy deelname bevestig nie. Wat beteken dit vir die Lions? Indien hy nie speel nie, sal die Lions weer moet staatmaak op ander voorste ry spelers. Sy afwesigheid kan 'n groot impak hê op skrams en fisieke spel. Die span hou gewoonlik sy situasie privaat tot wedstryddag naby is. Die PGA Tour, Hawaii toernooie, moontlik geskrap of dit word verskuif. Dit is inderdaad groot nuus rondom die PGA Tour en sy tradisionele toernooi in Hawaii. Die PGA Tour se bekende Hawaii Swaai, die Sentry en Sony Open, is in groot gevaar. Volgens nuwe aankondiging sal die toer vanaf 2027 nie meer Hawaii as deel van sy hoofseisoen gaan gebruik nie. Dit sluit twee ikoniese toernooie in, die Sentry en Sony Open in Honolulu. Kort ja, die toer skuif weg van sy tradisionele Hawaii venster. Hoekom gebeur dit? Die rede is hoofsaaklik prakties, die droogte en waterprobleme in Maui. Daar is bevestigde tekens dat Lloyd Harris se deelname aan die Madrid Open in Spanje geraak word deur 'n beseringspootjie. Maar die situasie is meer onseker oor fiksheid en afhanklikheid as 'n volgehoue onttrekking. Lloyd Harris neem tans deel aan die Madrid Open se kwalifikasieringsfases, maar hy het onlangs weer met fisiese ongemak, beseringsprobleme geworstel. Sy wedstryde word beïnvloed deur fiksheid en herstelstatus. Sy vooruitgang in die toernooi hang af van mediese evaluasie en sy wedstrydfiksheid. Daar is wel bevestig dat hy in die kwalifiseringslotings betrokke is, maar nie dat hy heeltemal uitgeskakel is deur 'n ernstige nuwe besering nie. Die Madrid Open is 'n ATP Masters 1000 toernooi op kleibane. Lukanje Am het oor die afgelope tyd herhaaldelik laat blyk dat hy graag weer in die Springbok-truie wil speel. Wat bekend is, hy het gesê hy wil weer in aanmerking kom vir die Springbokke se groep. Hy fokus daarop om vorm en fiksheid op klipvlak te herwin. Hy erken dat nasionale seleksie afhang van konsekwente prestasie en sy fiksheid. Die Suid-Afrikaanse nasionale span se seleksie werk so, spelers word gekies op hul huidige vorm, fiksheid en spanbehoeftes. Vorige ervaring help, maar waarborg nie 'n spesiale terugkeer nie. Daar is geen amptelike aankondiging dat hy reeds terug is in die bokgroep nie. Sy uitsprake word eerder gesien as motivering en ambisie, nie 'n bevestigde seleksie vir die span nie. Daar is geen bevestigde onttrekking aan die Franse Open nie, maar die situasie rondom Carlos Alcaraz is ernstig genoeg dat dit nou ook sy Madrid Open deelname reeds beïnvloed het. Carlos Alcaraz sukkel tans met 'n regterpolsbesering wat hom gedwing het om die Barcelona Open te verlaat, die Madrid Open te mis, terwyl hy oor sy fiksheid vir die volgende groot toernooie te skep. Die beseringe tydens die klei kortseisoen begin vererger en mediese toetse het dit ernstiger as aanvanklik gedink bevestig. Die Madrid Open, Alcaraz het 'n amptelike kontrak aan hierdie toernooi. Dit is sy tweede agtereenvolgende jaar sonder deelname in Madrid. Die advertensie van Netwerk 24 teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Ek kan vir Diana of Susan by 082-390-339 kontak. Hulle sê jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Die weerberg vir die streek lyk so: Messina 1928, Polokwane 14-18, Lephalale 17-19, Mbombela 15-20, Mahikeng 15-23, Pretoria 15-20, Johannesburg 13-22, Ermelo 9-21, Galagade 13-26, Gaborone 17-22, Richards Bay 15-23, Pietermaritzburg 10-17, Durban 15-20, Port St Johns 12-21, Pongola 15-22, Maputo 17-24, Bethlehem 8-20 in die middag, Bloemfontein 10-21, Allewil Noord 7-20 in die middag, Welkom 13-22, Vryburg 13-23, Kimberley 11-22, Appington 12-24, Prieska 9-21,
Springbok 8-22, Karasburg 10-21, Keetmanshoop 13-24, Mariental 13-27, Alexanderbaai 12-24, Brandvlei 9-21, Loederitsbaai 14-30, Vredendal 12-24, Kaapstad 13-19, Sutherland 3-13, George 10-17, Jeffreys Bay 11-19, Geberra 8-20 in die middag, Graafrenet 5-15, Kaaphooglas 12-18, De Aar 6-19, Molteno 1 in die oggend, 13 in die middag, Beaufort Wes 9-17, Oos-London 10-21, Mabalane 20-32. Ons reënvooruitsigte vir vandag, die Vrystaat, insluitend Bloemfontein area, gedeeltelik bewolk met 'n kans vir laatmiddag en aandbuie, meestal lig tot matige reën word voorspel. Gauteng en Mpumalanga, donderbuie word verwag in die middag, plaaslike swaar reën met weerlig is op plekke moontlik. KwaZulu-Natal bewolk en vochtig, gereelde buie en donderstorms, veral in die binneland. Noordwes en Limpopo, warm met verspreide donderbuie later in die dag. Die Weskaap, meestal droog en sonnig, geen noemenswaardige reën word voorspel nie. Die Noord-Kaap, oorwegend droog en warm, min tot geen reën word voorspel. Die markte vir die dag, die rand verhandel teen R16.58 teenoor Amerikaanse dollar. Die Australiese dollar kos R11.83. Die euro verhandel teen R19.44. Die pond kos R22.35. 'n yen kos 10 sent. Platinum per fyn ons is $2031 per fyn ons. Palladium per fyn ons is $1537. Silwer per fyn ons is $75.67. Goud per fyn ons is $4678. Brent ruolie per vat is $95.48. Gedagte vir die dag, humor. As plan A nie werk nie, moenie bekommerd wees nie. Die alfabet het nog 25 letters oor. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'n Aangename dag en week verder word vir almal toegewens.